jy onthou toe jy jonger was en jy deelgeneem het byvoorbeeld aan 'n skoolsport, soos in my tyd was dit LO genoem, liggaams oefeninge. Vandag noem hulle dit iets anders, maar wanneer hulle daardie aktiwiteite moes gedoen het waar die hele klas in groepe moes opgedeel geword het, was dit altyd my verlange om in die groep te wees waar die beste atleet of die beste sportspersoon is of die coolste persoon is. Maar ongelukkig in my geval was ek baie keer oorgesien as een volg van my gestremdheid en dan het ek, was ek in een groep ingedeel wat iemand nodig gehad het. Baie keer is dit hoe ons reageer en voel wanneer ons dink God roep mense. En ons dink baie keer dat God net spesiale mense roep, onder andere predikante soos pastore, dominees ensovoorts, of even as ons dink aan beroepe buiten die kerk, dan dink ons soos sisters of verpleegsters of iets, iemand so spesiaal of onderwijsers wat roeping het om met kinders of mense te werk. En so het ons hierdie gedagte en het baie keer hierdie selwe gevoel wat ons het rondom dit, soos die Ou Testament. In die Ou Testament het ons gesien hoe hulle gevoel het rondom roeping, dat net spesiale mense, sekere mense geroep is, soos ons dink aan David, Jeremia, Jesaja, Josia, al hierdie mense wat geroep was om spesiale take te verrig in die Ou Testament, en ons leef dit voort, maar die Bybel is baie duidelik om vir ons te wil leer, en ons gaan 'n paar weke hierby stilstaan, waar ons gaan praat oor roeping en gawes, hoe dit in ons lewens geontdek en toegepas moet word, so dat ons het kan uitleef daar buiten. En dit is, eerstens, dat roeping is vir elke mens wat in Jesus Christus glo. Die Bybel sê in Efesiërs 4 vers 1, Paulus kom en hy sê, ek doen 'n beroep op julle, ek wat 'n gevangene in diens van die Here is, leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is. Met ander woorde, hy sê hierso, ek is in die gevangene, as gevolg van hierdie hele geroeptheid, en ek vertel vir julle, as 'n gevangene, dis hoe ernstig hierdie saak is, dat elkeen van julle geroep is, en dit moet leef volgens dit waarna toe julle geroep is. So, ons moet weet dat elkeen, nie net sekere mense, spesiale mense, wat geroep is nie, maar elkeen van ons is geroep. En ek wil vir jou help in hierdie tydjie wanneer ons daarby gaan stilstaan, en dit het ontdek en leef, dat ons allemaal geroep en gawes het. Nou, ons thema teks wat ek met julle wil deel vandag, en dit gaan recht deur die reeks wees, is Romeine 11 vers 29, wat sê, as God eenmaal aan mense sy genade gawes geskenk, en hulle geroep het, trek hy dit nooit weer terug nie. Aan die vertaling sê dit, sy gawes en roeping staan onherroepelik vast, en dit is ook ons thema recht deur. Sy gawes en roeping is onherroepelik, wanneer hy dit gee hy dit, en hy bevat dit nie terug nie, maar die klem moet altyd wees, dat roeping en gawes kom van God af, dit is syne, hy gee dit, en daarom het ons, kan ons die vermoedigheid hê, om het uit te leef, en te ontvang, en daarom het uit te leef, maar, ek en jy moet een ding onthou, en dit is belangrik, God roep, en gee gawes, nie om myself te verryk nie, want ek het baie keer al gesien, hoe baie predikante, en selfs mense, sekere gawes, eien, as hulle eie, en roem daarin, dat hulle hierdie gawes besit, en selfs een bestaan daarmee maak, maar, ons moet dit altyd onthou, roeping en gawes
behoort nie aan ons nie. Dit is God se nie. En hy gee dit in uit genade uit. Maar dit nie daar is om onsself te verryk, om vir self op te plaas daarmee en te sê hoe wonderlik ek is nie. Want baie mense het hierdie geneigtheid om hulle geestelikheid te bepaal aan hulle roeping en aan hulle gawes wat hulle het. Maar roeping en gawes gee God aan ons. Nie om onsself te verryk nie, maar om sy koninkryk en hom te dien. Deur te leef, om dit te leef, om jou roeping en dit wat jy ontvang het te leef, om ander te dien daarmee, tot sy eer, tot God se eer. So die klem moet altyd wees op God. Nie op die mens nie, nie op die verryking of die behoeftes, die selfsugtige behoeftes van die mens nie, maar dit moet altyd, die klem moet altyd wees op God. Hy moet vereer word. Sy koninkryk moet uitgebrei word. Hy moet die een wees wat in beheer daarvan is en is altyd in beheer daarvan. Dit is syne. Dit is sy roeping. Dit is sy gawes. Ons is die ontvangers daarvan uit genade. En daarom moet ons dit so hanteer dat dit hom verheerlik. Maar hier is iets belangrik wat ek en jy altyd moet onthou. En dit is roeping. Wanneer ons dink aan roeping, want ek het die afgelope tyd baie gedink aan roeping. En vooral in die tyd waarin ons leef en dinge ewe skielik baie verander het, is wanneer God ons roep, is roeping net 'n tydelike ding? Is roeping net iets wat op sekere mense van toepassing is? Of is roeping 'n lewensverandering? Is roeping iets wat daar is sodat ander mense se lewens herroepelik verander? En dit is wat roeping is. Roeping is iets wat ons deel maak van God se plan. Dink aan so iets. Dit wat God beplan het, is al reeds in werking, maar dit het al klaar 'n sukses einde. En dit vertel vir ons juis in Openbaring van hierdie sukses einde. En omdat daar 'n sukses einde is, kan ek hierdie roeping uitleef met die doel dat alles ten goede sal meewerk. En wanneer God ons deel maak van sy plan, deur roeping en gawes, bring dit iets nuuts in my lewe wat my, kom ons noem dit die woord weer, onherroepelik verander. Maar wanneer ek dit uitleef na ander toe, hulle lewe onherroepelik verander. Want wanneer ek my oorgee aan God, wanneer Jesus Christus deur sy bloed in my lewe inkom, verander dit my, sy bloed, sy offer wat hy gemaak het in my lewe, bring, roep my na sy plan toe, na sy nuwe lewe toe, na sy nuut maak, en die nuut maak proses begin nou al reeds in my lewe, maar met 'n doel na die einde, en die doel na die einde is dat hy alles nuut maak. En dit sê vir ons, vertel hy vir ons, en dit sê God homself in Openbaring 21 vers 5, hy sê, hy wat op die troon sit, dit is nou God, het toegesê, kyk, ek maak alle dinge nuut. So daai alle dinge nuut, die proses begin nou al reeds in my lewe, en ek word geroep, jy word geroep, almal word geroep, om deel te hê aan die nuwe maakproses in ons lewens en in wat ek doen. En hy nooi vir my en jou nou al reeds om deel te hê aan dit. Ek en jy is nie uitgesluit van die spesiale groep, soos toe ek 'n jong mens was en net seker is in die
beste groepe ingedeel is nie. Almal van ons is genooi. Almal van ons is geroep. Almal van ons. Dis nie dat die kerk of die Here net seker is hoop om sekere take in die kerk te verrig en die ander is maar net toeskouers nie. Nee, almal van ons is geroep. Almal van ons het 'n taak. En dit is half of ons dink dat die kerk, wanneer ons geroep is, dat die kerk vir ons sekere jobbies gee om te doen. Nee, ons roeping het een uitwerking in die wêreld waar ek beweeg, waar ek is, is ek geroep. En my roeping het 'n effek in ander mense se lewens. Wanneer ek begin te dien, is daar onherroeplike verandering in ander mense se lewens deur die werking van Jesus Christus na daardie mense se lewens toe, deur die openbaring van die Heilige Gees, wat openbaring die Heilige Gees in ons lewens, die werk van Jesus Christus, wie Jesus is, en omdat dit geopenbaar word, en ek dit uitleef, dien ek, en ek is daarna toe geroep. Ek wil jou nooi, waar ons die volgende paar weke gaan praat oor roeping en gawes, dat jy jou roeping sal ontdek en gawes wat jou spesifiek aan jou toegedien is om jou roeping uit te leef ten volle vir God. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons geroep is, almal van ons, dat ons deel kan wees aan God se groot plan, aan God se groot familie, aan sy koninkryk, maar dat ons roeping en gawes so uitgeleef sal word, dat ons nie dit sal toeëien vir onsself nie, maar Here, dat ons dit sal gebruik en sal leef tot U eer. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.